Hallo allemaal, lekker om jullie weer te zien, bij jullie te wees. Ik wil ook sê baie dankie voor je ondersteuning zover. Dat is van jullie wat wonderlijk ondersteun en ik sê baie dankie daarvoor. Renaissance kan regtig nie sonder jullie bijdraes nie, so baie dankie daarvoor. En asseblief hou ons in gedachte om ons te helpen. Ons is ook baie lief vir die muziek en muzikanten en ons probeer hulle ook ondersteun. En ons sê ook weer dankie vir Letitia. En vir Jannie, wat deel van ons muziekgroep is bij Renaissance en wat voor ons altijd wonderlijke muziek maakt, wat mense help om dieper te kan gaan, spiritueel dieper te kan gaan. Muziek is baie belangrijk. En ons het weer hulle vir vandag en ons gaan weer naar die muziek luister, so maak waar al jy nou is, waar jy nou hierna kyk, maak jou plekje dalk stil, maak het een plek waar jy net kan sit. En dan die muziek luister, maak je oor toe, haal lekker diep asem, concentreer op je asemhaling, wees waar je is in die moment, gebruik je muziek met in en uit asem, en wat ook al gedagtes bij je opkom, laat het gaan, en dan na die muziek, dan gesels ons bykie saam. Kom ons luister. Dank je voor die muziek. En ik hoop dalk het die muziek jou nou gehelp om een beetje meer teenwoordig te wees, waar je is, nee, in jou lijf, daar wil je asemhaal. Dit klink simpel om dit te sê, maar weet jy dat baie mense leven nie waar hulle is nie. Hulle leef nie waar hulle lijf is nie. Hulle is in hulle koppe bezig met die story van gister en van morgen. Gister maak natuurlijk by jou skuldgevoelens wakker, van ek moes dit gedoen het, ek kon het anders gedoen het, ek voel sleg oor iets, en morgen maak vrees in jou wakker, gaan ek uitkom, gaan ek oorleef, gaan ek dit maak, en nou in hierdie tyd van COVID is het nog soveel meer, nee, wat ons dink,
wat gebeur post-COVID en gaan ons oorleef? En hy goeders maak vrees in jou wakker en dit maak een story in jou wakker en dit maak een drama in jou wakker en dit kan je so verblind dat hier nie is wat jy is nie. Dit is die enigste realiteit vir hy is nie. So, dankie vir die muziek wat ons help op een manier om onszelf te anker in hier en nou. Nou, ek het gedink om hierdie week bykie te begin met een verhaal, een antieke verhaal. En van daaraf dan verder dit uit te pak en saam te gesels oor spiritualiteit en hoe om met sin en betekenis in hier en nou te leef. Nou, dit is een ou Soefie verhaal. En nou, die Soefies was die mystische kant in die Islam traditie. En Rumi onder andere, Hafiz van die ouwens kom uit die traditie, is een prachtige traditie, het die volgende verhaal gehad uit die Soefie traditie. Van hierdie rijk en machtige koning. En hierdie koning is gebore in weelde. Hy is gebore in die koningshuis, hy het nooit armoede geken nie. Hy het nooit eers in sy lewe hongerpyne beleef nie. Oorvol skatkamers, swaar kry en honger, ongemak, was nie binnen sy verstaansraamwerk nie. En toch was die ironie, dat hy nie gelukkig was nie. Hy was nie vervuld nie, en hy was selfs depressief. En so hy het plezier geken, maar vreugde en levensgeluk nie. Want jy weet, die twee is verskillend nie. Plezier is 'n kortstondige toestand, wat jy altyd moet najaag om weer te verkry. En vreugde, vrede, levensgeluk, kan een levenstoestand word. Maar in 'n geval, dat het nie vooruit gaan nie. Hierdie koning het alles gehad, alles wat nodig was, en hy het plezier geken, maar hy was nie gelukkig nie. Dit laat me natuurlijk denk aan in ons moderne tyd, aan die acteur Jim Carrey, wat nou onlangs gesê het, hy wens allemaal kan diezelfde rijkdom en sukses en roem bereik wat hy het, zodat hulle net kan voel en weet, dit maak jou nie gelukkig nie. Dit bring nie wat jy denk, dit gaan bring nie. So, wat toen nou gebeur is, hierdie koning kry al sy raadsmanne, hy sê, ek is nie gelukkig nie, ek ly aan depressie, ek voel nie goed nie, ek soek die geheim vir lewensgeluk. Gaan reg oor die wêreld, geld is nie 'n probleem nie, en bring vir my die antwoord, hoe kan ek gelukkig wees? So gaan hulle nou aan, die raadsmanne gaan reg oor die wêreld, hulle soek, en soos hierdie stories nou maar gaan, een dag, elke tweede dag is iemand daar met een nieuwe raad, of een nieuwe opinie, of een nieuwe iets, en hy houd dit so vir een rikkie, en dan is die koning weer depressief. So geen geld en skatte en avonture en prysliedere en vrouwe en nieuwe paleise en oorwinnings en hy hou verlang nie, dan is hy maar weer waar hy is. En dan een dag kom een van sy raads manne daar opgewonde in die paleis aangehardloop en hy sê, hy het iemand gekry. Iemand wat die geheim vir lewensgeluk ken. En so is dit in sulke stories gaan, is nie iemand ver van 'n ander land nie, hy is hier in sy koninkryk, is 'n arm ou man, wat in 'n hut bly, op die rand van die stad. En daar word vertel, dat hierdie man soveel vrede het, en soveel joy, en soveel geluk in sy leven, dat mense van wyd en ver kom, net om by hom te wees, om sy wysheid in te drink, en dat die mense wat nie lang in sy geselskap was nie, self begin gelukkig word. Koning sê, bring hom. Ou man word gehaal, sit daar, die koning sê, ek soek jou geheim vir geluk. Ek sê jou enig iets betaal, jy kan kyk in die skatkamer, jy kan enig iets sê, wat jy nodig het. Maar asseblief vertel vir my, hoe kan ek gelukkig wees? Want ek is nie, en niks in hierdie lewe maak my gelukkig nie. En dan sê, staan die ou man op, en hy sê, ek soek nie jou geld nie. En hy haal 'n houtboksie uit en hy gee dit vir die koning. En hy sê, maak oop. En die koning maak die houtboksie oop en hy so klein goue ringiekie. Nie baie waardevolle ringiekie nie. Maak die ringiekie en die ou man sê, as jy lewensgeluk wil ken, dan moet jy commit vir 'n jaar. Jy vat hierdie ring, jy sit hom aan jou vinger en jy haal hom nie af nie. En elke keer voor enige iets gebeur, voor jy eet, voor jy slaap, voor jy op avontuur gaan, voor jy wat ook al, elke keer voor iets gebeur, dan vat jy aan hierdie ding, en dan herinner jy jouself, en jy sê hierdie volgende frase,
dit zal ook voorbij gaan. This too shall pass. En na een jaar kan ons weer gesels. En dan zal je levensgeluk ken. En zal het verstaan. This too shall pass. Dit zal ook voorbij gaan. Nou, onthou nou, die koning was desperaat, soos in sulke stories nou maar is, en hy het dit gedoen, en everything happily ever after, nee, teruggekom en so. Maar die kern van die story is dat die ou man verstaan van geluk was, dat jy moet nie inkoop op vergankelijke en tydelike dinge nie, want dan sal jy ly. En dit is wat elke keer wat jy vir jouself sê, herinner, dit sal ook voorbij gaan. Herinner jy dit jou aan die realiteit van die lewe, dat alles voorbij gaan. Niks is vir ewig nie, of het goed is en of het sleg is. Of jy iets wen en of jy verloor. Of het COVID is, 19, een pandemie. Of het die Eerste Wereldoorlog was, die Tweede Wereldoorlog. Of het iets in die toekomst is, of het succes is, of alles sal eventueel voorbij gaan. Dit gaan nie altyd daar wees nie. Maar dat die lewe in een constante proces van verandering is. Denk een bykie aan die Bybel boek Prediker, wat ook een wysheidsliteratuur is. Ek denk is Prediker 3 vers 19 sê, alles komt tot niks. Dit sê diezelfde ding. Allemaal is op die pad naar diezelfde plek. Allemaal is van stof en allemaal keer weer terug naar stof. Ek het gezien dat daar niks beter is als dat die mens vreugde vindt in sy werk nie en in wat hij doet nie. So selfs Prediker sê, wysheid beteken om te verstaan niks, maar niks bly ooit dieselfde nie. Alles in die lewe is voorlopig en tydelik en alles sal voorbij gaan. Alles, zelfs die planeet waarop ons woon, gaan tot het einde kom. Maak nie saak hoeveel politieke partijen daar is nie. Maak nie saak hoe progressief ons is nie. Maak nie saak wat ons op hierdie planeet doen nie. Eventueel gaan die aarde tot niet gaan. Hulle praat van tussen 5 en 7, is het biljoen jaar, as ek het reg het, of gaan die son, ons son, en hulle noem het in een rooi reesfase in, waar hy basis gaan ontplof. Hy gaan eerst implode en explode, en alles in die omgeving gaan vernietig wees. En so gaan die hele proces van evolutie van vooraf begin. So selfs al doen ons wat, maak as ek wat se technologie ons het nie, selfs hierdie planeet wil op ons, gaan eindig. Alles eindig. Dit is die wesenlijke aard van alles. En een dwaas is iemand wat denk, hy kan geluk vind in dit wat gaan verander. Elke keer wat jy inkoop op iets, wat jy vastgryp aan iets, wat jy geheg raak aan iets of iemand, sal jy uiteindelik lyding ken, hè? Want daar gaan verlies wees, en daar gaan hartseer wees, want alles los op, vergaan, roes, breek, iemand verlaat jou. En dan sterf jy ook, allemaal van ons, op die einde. So wysheid in hierdie verhaal is dus van die ou man se kant af, is om vir die koning te sê, snap dit. Dit is die eerste pad, die eerste stap na lewensgeluk is, snap, en alles sal voorbij gaan. Ook dit sal voorbij gaan. This too shall pass, goed of sleg. Ook in ons tyd skryf iemand soos Yuval Noah Harari, wonderlike skryver, die volgende, en hoor hoe praat hy oor die vergankelijkheid en die tydelijkheid en dat niks ooit kan bevredig nie. Hy sê, the basic human reaction to pleasure is not satisfaction, but rather craving for more. Hence, no matter what we achieve, it only increases our craving, not our satisfaction. Selfs die behoefte om iets te beleef, en intens te beleef, kan nooit permanent vir jou plezier gee nie, vervulling gee nie.
Jy sal altyd kryf, begeer na meer. Dit is soos, jy word een marmot op een wieliekie, wat hardloop die hele tyd na dit wat jy hoop vir jou plezier gaan gee, en hardloop weg van dit wat jy voel vir jou pijn gee. Maar dat hou net nooit op nie. Dit is een eeuwigdurende hardloop op die marmot wieliekie. En dit is dwaasheid. En dit is wat die ou man geweet het, die koning moet verstaan. Die plezier wat hy so najaag, om die pijn te verdoof, kan nooit vervullend wees, bevredigend wees nie. Maar goed, dis die een kant, die ander kant is ook dan nou waar, die teenoorgestelde is waar, elke keer wat jy verstaan, dat alles tydelik is, en voorbij gaan gaan, en jy raak nie verknocht daaraan nie, ontdek jy iets diepers, dan ontdek jy vreugde en geluk, want jy verloor jouself nie in iets, wat tydelik is nie, iets wat onbevredigend is nie. Simone Weil is een Franse filosoof en skrywer gewees. Hy het gesê, attachment is the great fabricator of illusions. Reality can be attained only by someone who is detached. Attachment is the great fabricator of illusion. Om in te koop op goed. Om jezelf te vinden goed. Om aan te hak. Om plezier. En dit wat je zo graag wil hebben, wat je hoop je leven gaan veranderen na te jagen. Wel sê, kom los van dit, want alles is niet permanent. Of anders gesteld, alles is tijdelijk en voorlopig in hierdie leven. Een ander filosoof en leermeester, Chanakya, wat 300 voor Christus geleef het, het gesê, the root of all grief is attachment. Thus, one should discard attachment to be happy. Sien, jy bring happiness in? Jy moet losmaak om geluk te ken. Klink soos een paradox. Jy moet op jou jaag en hak en doen om geluk te ken. Nou hierby sluit die boeddhistische non Pema Chodron aan, as hy sê, impermanence is a principle of harmony. When we don't struggle against it, we are in harmony with reality. Die oomblik, wat jy weet en verstaan, dat alles is tydelik en flietend en verbygaanend, soos Prediker ook in die Bybel sê, dan kom jy eindelijk in die vloei van realiteit in. Want dit is realiteit. Die Tao Te Ching, vers 23, sê dit amper op een poëtische manier. Hy sê, as jy in die natuur gaan kyk, dan sien jy hierdie, wat Pema Chodron praat van, jy is in harmonie met realiteit, as jy leer om tydelikheid deel van een principe te maak, en nie in te koop op goed nie. Hoor hoe mooi sê die Tao Te Ching dit, hy sê, leer van die natuur. Een stormwind is net wind. Reën is net reën. Wanneer die wolke wegdryf, skyn die son weer. Ons maak van goed drama. Ons laai dit. Reën is nie net vir ons reën nie. Dus dit was in die antieke tyd, was storm en reën en die natuurwette gesien as God wat met ons praat, wat ons seën of straf, ons het meer gemaakt as wat het is. Ons hou van reën of ons hou nie van reën nie, dit word deel van ons story. Of ons sê, ek hou nie van die winter nie, dit is nou koud nie, en nou sê, ek hou nie, ek is een somersmens, maar het is net winter en somer, dit is nie persoonlik nie, dit is nie teen jou gerig nie. Jy maak van het iets waarvan jy hou, of waar jy nie van hou nie, of iets wat lekker is, of iets wat sleg is. Die essentie van alles is, dit is net, en is tydelik. Dit is nie altyd winter nie. Dit gaan nie altyd koud wees nie. En oor die ruk van nou af gaan jy warm kry, en jy gaan sê, ek verlang terug, toe dit bietjie koeler was. Ons is nooit gelukkig waar ons is nie. En dis deel van hartseer. Dis deel van die depressie. Nou natuurlik is hierdie wyshede nie net beperk tot die oosterse verstaan daarvan nie. Uit die Tao Te Ching en die boeddhisme en die uit die wereld uit van die soefies nie. Paulus kom in die Bybel, in Korintiërs, dan skryf hy vir hulle,
dat alles hier op aarde is tijdelijk. Hij zei, ons weet dat ons aardse woning maar een tent is, en dit zal afgebreek worden. Soos sy metafoor, sy beeld is om te sê, dit is nie een vaste gebouw uit baksteen nie. Dit is nie fondatie nie. Dit is een tent, wat tijdelijk is. Heraclitus, die ou Griekse filosoof, skryf, om hier die tijdelijkheid te verduidelik, hy sê, no man ever steps in the same river twice, for it's not the same river, and he's not the same man. Natuurlijk stem mense vannacht saam, as ek oor hierdie goed praat. Mens moet nie inkoop op die slechte dinge van die leven nie. Jy moet so vinnig as moontlik traumatiese goed hanteer, verby dit kom, agter jou sit. Hartseer, slechte dinge moet agter jou kom. Jy moet verby dit beweeg. Maar wanneer dit kom by lekker dinge, by goeie dinge, dan voel mense nie heeltemal so gemakkelijk en gretig om te sê, dit sal verby gaan nie. Maar dit is deel. Het is deel van die twee kanten van hierdie muntstuk. Alles sal voorbij gaan. Goed en sleg. Alles is voorlopig, alles is vergankelijk. Want beide bring ongelukkigheid. Dit is die punt. Beide bring ongelukkigheid en lijden, zodra je dit niet kan het gaan. Verseker betekent het niet dat je nie die leven moet genieten. Dat je niet die leven moet aangrijpen. Elke dag niet. Carpe diem. En doen met dit wat je kan doen. Nie, en je beste gee. En werk voor iets beters niet. En ambitie om verschil te kunnen maken. Alles goed is belangrijk. Natuurlijk is het belangrijk. Maar je moet niet inkoop op dit niet. Dit is die fijn verschilletje. Wat ik probeer verduidelik. Wat wijsheid is. Dit wat die Britse schrijver Somerset Maugham. Voor ons verduidelik, hy sê van die 1800, sy sê, nothing in the world is permanent, and we're foolish when we ask anything to last, but surely we're still more foolish not to take delight in it while we have it. So die dieper waarheid hier is natuurlijk, dat wanneer jy bewustelijk en wakker lewe, jy vannacht sien dat alles vlietend is. En daarom hou je op uitstel, je geniet wat is. Je hebt niet nog honderden mores nie. Dit gaan nie nog, jy het nie tijd om te mores nie. Jy moet leef wat je leef. Jy moet teenwoordig leef. En je moet vloeiend leef, saam met dit wat ontvouw. Maar met die geheim van, moet nie inkoop. Moet nie inkoop nie. Elke situasie, goed of sleg, kortstondig, is dit. En daarom sal het nie vir ewig vir jou geluk kan bring nie. Jy vra van enige iets, selfs van iemand vir wie jy lief is, iets wat hulle nie vir jou kan gee nie. Om een nieuwe kar te heen, te dink een nieuwe kar moet jy gelukkig maak, jy vra van hom iets wat hy nie vir jou kan gee nie. En die oomblik wat jy hierdie goed begin verstaan, hierdie sal ook voorbij gaan. This too shall pass, wat jy in die ring vat. Dan bring het jou op een hoër uitkijkpunt, van waar jy die gebeure van jou leven na kan kyk, sonder om daarin vast te val, sonder om jy maar mooikie te word op jy wiliekie. Jy kan het sien, jy kan een waarnemer word, jy kan laat gaan, en jy kan sien dat die leven een rollercoaster ride is, sonder om op die rollercoaster te klim. En het bring vir jou een vryer dimensie. En ek sê altyd vir mense, innerlijke vryheid, om so vry te maak, beteken nie dat jy niks mag besit nie. Dit beteken niks besit jou nie. Dit is die verskil. Skielik is daar een ruimte rondom die gebeurtenisse in jou leven, want jy kan kyk daarna, jy geef jouself afstand. En hierdie ruimte bring een stilte na vore, binnen jou, rondom jou, wat jou help om nie net op het in te koop nie, maar ook nie op jou emoties in te koop van dit nie. In te getrek te word in die drama nie. Waar jy in elk geval dan gaan wipplank ry en onthou, geen emoties is betrouwbaar nie. Dit geef jou ruimte om daarna te kyk, selfs nie jou gedagtes te kyk, jou emoties te kyk, en vanuit die stilte en kalmte kyk jy na dit, en dis wysheid.
Ek vermoed nogals, dis diezelfde vrede waarvan Paulus praat in Filippense 4 vers 7 wat hy sê, en die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou. Want dis wat het bring, as jy bietjie afstand kry, as jy nie meer inkoop op die drama, op die story, op goed, op die sittings, op alles nie, op plezier nie, of die vermijding van plezier nie, daar kom een vrede. Dit klink paradoxaal, maar dis wat gebeur. Nou kan een mens dinge in hierdie wereld geniet, maar dis nie, ek is nie voorstander vir moenie dinge geniet nie. Nou kan jy dinge geniet, sonder om aan het een belangrikheid of een betekenis te gee wat het nie het nie. Jy kan dans saam met die dans van die skepping. Jy kan deelneem en jy kan actief wees en jy kan betrokken wees sonder om verknocht te wees aan die uitkomst van goed. Sonder om onredelike eise aan die wereld te stel. Eise soos vervul my, maak my gelukkig, laat my veilig voel, vertel my wie ek is, geef my vreugde en plezier. Dis onredelike eise. Want die wereld kan hierdie dinge nie vir jou gee nie. Niemand kan hierdie dinge vir jou gee nie. En wanneer jy nie meer sulke verwagtinge koester nie, kom selfgemaakte lyding tot die einde. Dis die geheim. Ook dit sal verby gaan. Bring die vermoë vir jou, om nie meer verstrengeld te raak binnen die pynlike besef van verlies nie. Die tydelikheid en verganklikheid nie. En wanneer een mens jouself nie meer so volkome met vorms vereenselwig nie, of die uitkomst vereenselwig nie, word die bewustheid van wie jy werkelijk is, daaruit gebore. Norman Brown, die Amerikaanse filosoof, het gesê dat liefde, selfs liefde, net liefde is, wanneer iemand nie inkoop daarop nie. Selfs iets soos liefde, moet daar attachment in wees. Klink dit paradoxaal? Love, sê hy, without attachment is light. Liefde, sonder om in te koop of vast te haak, of te bind, of te manipuleer, of te probeer besit, of te domineer, kan goddelik wees. Precies wat Erich Fromm, hier in die 1900s, die Duitse psychiater en filosoof gesê het, om daarby aan te sluit, om te sê, weet jy dat baie mense verwar liefde met die ego-behoefte om te besit? Om een ander te besit, of om iets te besit, om te sê, dit is myne. Of ons behoort aan mekaar. Dit is die ego wat wil besit, wat wil attach, wat wil domineer, wat wil beheer, wat myne wil maak. En hierdie deel maak, hierdie inkoop, hierdie afhankelijkheid aan dinge en mense en idees, is een van die grootste redes vir innerlijke lyding en pyn. Koning moest dit leer. Dis wat die ou man hom wou leer. Deur vir my heel te sê, ook dit sal verby gaan. Dat rykdom en sukses nooit vir lank gelukkig hou nie. Geen plezier kan altyd daar wees nie. Want is tydelik en is verganklik en het gaan verby. Net soos het gearriveer het, sal het weer gaan. Net so moet elkeen van ons besef, alles is verganklik en sal verby gaan. Selfs pyn. En in geheim tot levensgeluk, dat hierdie besef van jou verganklikheid jou vry maak. Dit maak jou vry. Ek onthou die Afrikaanse sanger, Koos Du Plessis, jare terug al het hy lied gehad met die lirieke in, wat sê, dis toch so eenvoudig, dis jy alleenlik jy, en die groter sorge gaan vanself verby. Niks om te verhaal nie, net die vrede bly, niks om te betaal nie, en skielik is jy vry. Want slegs vanuit die vryheid, slegs om hierdie ligte lewe te leef, sonder die bagasie waarop jy inkoop, om het te laat gaan, is daar minder lyding. En omdat jy minder lyding het, en jy ligter leef, bring jy lig vir ander mense. Dis wysheid. Dit is een moeilike ding om te verstaan. En die mense van vandag, dier die eeuwe heen, verstaan hierdie nie.
Hulle verstaan het rarig nie. Dit klink vir hulle soos dwaasheid. Dis ook om die Tao Te Ching sê, wysheid klink soos dwaasheid vir dwaase. Want mense ken nie hierdie nie. Mense sê, jy jaag jou vreugde na geld maak. Geld gaan jou gelukkig maak. Besittings gaan jou gelukkig maak, want het bring sekuriteit, en het bring erkenning, en het bring status, en ek wil dit hê, dan sal ek gelukkig wees. Die punt is, dit gaan jou nie gelukkig maak nie. En het maak niemand gelukkig nie. Kyk maar naar buiten. Vrijheid laat jou optree, door te gee en om te gee, en die ego-behoeftes van besit en in myne en afbreek en beheer weg te stoot. Dit is die enigste pad daar naartoe. Dis ook om Boeddha, en dis ook om ek Boeddha so geniet. So hou van wat hy sê, want hy was een van die leermeesters wat vroeg al gesê het, leiding, dukkha, is omdat mense inkoop, attach, waar hulle moet detach. Hy het een mooie aanhaling, hy sê, thousands of candles can be light by one single candle, and the life of the candle will not be shortened. Happiness never decrease by being shared. Want as jy vry is, dan gee jy makkeliker, dan deel jy makkeliker. Dan is jy oper, jy is ligter, en hy vergelyk het met die kers, want die kers is nie verknog aan sy eie vlammekie nie, dit is nie syne nie, dit behoort nie aan hom nie, die kers gee vrylik, sonder enige gehegtheid. Die kers het op 'n manier vrede gemaak met die tydelikheid van sy bestaan, en juist daarom is sy lig ook dan die bron van sy eie geluk. Natuurlik precies wat die koning moes leer, nie? Want geboorte of sterwe, oorlog of tyd van vrede, somer of winter, alles sal voorbygaan. Leef dus met de bewustelike teenwoordigheid, vry en lig in hier en nou. En moet nie toelaat dat iets jou intrek nie, dat jy inkoop op 'n drama nie. Vloei, dis die ou Tao-wysheid van Lao Tzu, vloei, soos 'n tennisbal in 'n stroom. En as jy by 'n kol kom waar die water jou in 'n klip vasdruk, dan bounce jy maar net oor en daar gaan jy. Vloei. Leef ligter. En die Bybel, ander gedeelte in Prediker wat sê, kan jy van iets sê, dit is niet. Daar is 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe. 'N tyd om te plant, 'n tyd om plante uit te trek. Ek het tot die insig gekom dat daar vir die mens niks beter is nie, as om vrolik te wees, en die goeie van die lewe te geniet. En dis wysheid. Om te leef, waar jy is. Of het nou in COVID, in die lockdown, in die pandemie is, ekonomiese moeilike tye is, of jy siek is, en of jy gesond is, en of jy gelukkig is, en of jy eerste liefde ken, en of jy al baie lank in 'n verhouding is, en of jy, dit maak nie saak nie. Wees waar jy is. Lig. En het laat my dink aan Tolkien, sy woorde in sy boek The Hobbit, waar hy sê, en dit is so mooi poëtisch vir my, hy sê, so comes snow after fire, and even dragons have their endings. Alles sal verby gaan. Onthou die slegte tye sal verby gaan, en onthou die goeie tye sal verby gaan. Dink so daan. Die een ding wat jy ongeag die geleentheid, die gebeurtenis, die plek of die tyd altyd sal kan sê as 100% waar, is dat alles sal verby gaan. Alles sal verby gaan. En die vryheid wat jy daarin vind, laat jou asemhaal, laat jou glimlag. Maak goed weer waardevol. Want jy eet nie nou iets en jy dink, ek gaan weer dit eet nie. Eet dit nou, geniet dit nou. Jy sien nie vriende en jy dink ons gaan nog 100 keer sien nie. Nee, daai keer wat jy sien is heilig en jy geniet het en jy is teenwoordig. En as jy siek is, dan dink jy nie, ek gaan doodgaan nie, ek gaan nooit hier uitkom nie, dit sal verby gaan. En waar ons nou is, dit sal verby gaan. Ons gaan ook 'n tyd wees wat ons weer terugkyk hierna. Dit laat jou glimlag, dit maak jou bewus van waar jy is en dit laat jou met deernis lewe, compassion. Teenoor jouself en teenoor almal om jou.
Ek wil afsluit met die laaste woorde. Op een manier hoop ek, ek het hierdie saak vir jou bietjie duideliker gemaak. Ek vermoed dalk nie, want gewoonlik is die reaksie op hierdie goed waar ek so praat, vir mense om te sê, nee wat, dit klink te nihilisties, dit klink, ek kan nie die lewe geniet nie, ek kan nie dinge doen nie, ek wil nie so wees nie, ek wil voel, ek wil leef, en is waar, wat ek probeer sê, is iets diepers. So sit by hierdie praatjie van my, luister om dalk weer, en verstaan dat ek jy wil dieper vat, na wysheid, na waarheid, na daar waar vreugde is, nie net plezier nie, plezier is oppervlakkig, pijn is oppervlakkig, daar is iets dieper, joy, vrede, vrijheid, om daar naartoe te kan gaan, moet jy ongelukkig leer, om te laat gaan. Chang Chu, een van Lao Tzu's studenten, het gesê, life is a series of natural changes. Voor ander realiteit, seisoene kom, seisoene gaan, dinge gebeur. Jy word gebore, jy leef, jy word oud, jy sterf. Don't resist it. It will only create sorrow. Let things flow naturally. And stay present and flow with it. Dit ook sal voorbij gaan. Het is wijsheid. Gaan leven lig, leven vrij, leven met passie, leven intens, zonder om in te koop, zonder om het joune te maken, zonder om vast te houden of het altijd diezelfde wil houden. Vloei. Het is wijsheid. Mag je vloei. Mag je het beleef. Mag je iets van die kracht en die diepte beleef. Wat ek hoop ek iets van gesê het. Mag het goed gaan waar jy is, sterkte vir die week, ek is lief vir julle, en ek dink aan julle, en ons praat weer later saam. Ek groet.